Code. Ek weet nie wat gaan aan met my nie. My thoughts vat my weg, dit wil nie hier by my bly nie. Dit voel asof ek vermis raak, amper so ek gebruik te kom aan die slaap te raak. Ek begin aan met myself te praat, ek soek raad, ek soek jou. Wat moet ek doen om myself in dwang te hou? Nou sê my, wat moet ek doen? Myself hoog hoog om my laag te hou. Wat moet ek rook? Gee escape van 'n hydro. Nee, maar los maar hy goed, sy sta op het relax nou. Ek het net 'n vraagie, is tyd die beste medisyne wat 'n dokter nie prescribe nie? En as mense se bolle zag, is daai 'n orgaan wat 'n nurse kan opereer nie? Worry, daar is iets groot fout met jou as jy nog nie verloor het nie. Nou wat is daar om te verloor as jy nog nie eens getry het nie? Ons het nie eens 'n degree nie, maar ons judge mekaar. If opinions gee my feite om oor te praat. Feite hoekom ons mekaar so haat. Ons is familie en God is mos ons pa. Dit voel lekker om mekaar uit te lag, maar moeilik om mekaar uit te help. Hulle sê mos tyd is jou geld, nou ek gaan myne spaar. Jou body is jou tempel, nou ek los dit daar. Alles is as part van God se plan om te lewe. Staan in die Bybel, man. So opinies sit en feite bly staan. The time jogs and life runs. Remain calm and have fun. Wisdom, 'n dom man, sy dink sy smart, né? Dink eraan. Like yo, man. 'n Bra het vir my gesê way back. A smart person learn from his own mistakes, but a wise person learn from someone else's mistakes. So, ek glo ons almal is wise as jy iets geleer het uit iemand anders se foute. No? Die lewe is 'n blessing, so ek prys God vir dit. Daar is 'n tyd vir alles, so staan terug. Die wat laat slaap, moet wakker skrik as ek nie weet hoe om iets te doen nie. Leer ek het, hoe kan ek afstaan as ek staan vir dit? Los die brieke af goed. Ja, sis, soms moet jy net sê, if het koop jou pa bril en kyk jou eie ding. Wat moet ek doen om myself in dwang te hou? Nou sê my, wat moet ek doen? Myself hoog hoog.